Dinsdag, middagete. En op 'n manier bevind ek myself hier. Wel, die opklim teen die hang en vasval in die digte struike, varings en bosse was toe die benarie werd, want ek kon daarom hierdie lekker foto neem van die ou toldrif in Meyringspoort. As jy van de rust in die klein Karoo na Klaarstroom en groot Karoo wil ry, moet jy hier deur. Meyringspoort is net 23 km lang, maar in daai afstand kruis die pad die N12, die groot rivier, 25 keer. Hierdie is Waardrif waarna ons nou kyk. Die nuwe pad wat in 2000 voltooi is na erge vloedskade, is tans in pai kondisie. Die eerste pad is in 1858 voltooi, maar is eers nie vroeg in 1970s geteer. Stop so gereeld as wat jy kan, want die Swartbergkraan se bokant jou is ongelooflik. Hierdie is ontploffingsdrif. Met 'n deel van die ou pad sigbaar net bokant die rivier. Destijds moes mens met driffies deur die groot rivier ry, maar vandag is daar netjiese bruggies. Die waterval is 'n hoogtepunt van die poort. Dis omtrent in die middel en het pragtige piknikplekke, toilette en selfs braaiplek. Die val self is net 5 minute se maklike stap van die parkeerplek af. Kyk of jy witkruisarende kan sien. Ek het hierdie een naby ontploffingsdrif gesien, waar ek ook al nes hoog bo in die kraans kon uitmaak. Daar is natuurlik ook bobbejane, so ry maar versigtig en moet hulle nie voer nie.